Psalm 147 vers 1 tot 12. Prys die Here. Dit is goed om tot lof van ons God te sing. Dit is 'n genot om die loflied te sing wat hom toekom. Dit is die Here wat Jerusalem weer opbou, wat die verstrooides van Israel bymekaar bring. Hy genees die gebrokenes van hart en verbind hulle wonde. Hy besluit oor die getal van die sterre en gee aan elke een 'n naam. Ons Here is groot en magtig. Sy kennis is onbegrens. Die Here laat die hulpeloses weer opstaan, maar die goddeloses verneder hy tot in die grond. Sing vir die Here 'n danklied. Sing tot eer van ons God met begeleiding van die lier. Hy oordek die hemel met wolke, hy voorsien reën vir die aarde en laat gras op die bergland uitspruit. Hy gee aan die diere hulle weiding en versorg die jong kraaie wat om kos skreeu. Die Here het niks aan die krag van 'n perd of die liggaamskrag van 'n soldaat nie, maar hy stel prys op die wat hom dien, die wat hulle hoop vestig op sy trou. Loof die Here, Jerusalem. Prys jou God, Sion. Psalm 147 is so 'n mooi lofpsalm, 'n loflied wat begin en sê ons moet die Here prys. Dit is goed om tot lof van God te sing. Dis 'n genot om 'n loflied te sing wat God toekom, want God is die een wat Jerusalem weer opbou. God is die een wat die verstrooides, sy kinders van oral oor bymekaar maak en weer terugbring om by hom en naby hom te wees. Hy is die een wat gebrokenes heel maak. Hy verbind die wat seer gekry het se wonde. Hy besluit oor die getal van die sterre. Hy gee aan elke ster 'n naam, want hy het hulle geskep. Ja, ons Here is groot, sê die Psalm. En ons moet die Here loof, omdat hy groot is, omdat hy magtig is, omdat sy kennis onbegrens is. Maar ek hoop jy het gehoor wat sê die Psalm. God is nie net groot en almagtig nie. God wat so groot en almagtig is, kom die hulpelose weer te hulp. Hy kom buk hom af en tel die wat hulp nodig het op. Hy koester hulle, druk hulle teen sy bors vas. Daarom moet ons vir die Here 'n danklied sing. Daarom moet ons sing en hom eer met ons musiekinstrumente, want dit is hy wat vir ons reën gee. Hy laat die gras uitspruit. Hy gee weiding vir die diere. Hy sorg vir die voëls in die lug en hy sorg ook vir ons. God, sê die Psalm, het nie veel erg aan die krag van 'n perd of die liggaamskrag van 'n soldaat nie. Dis die dinge waarop ons as mense ingestel is. Ons word maklik beïndruk deur 'n sterk man, hè? Maar nie God nie. Nee, hy stel prys op die wat hom dien. As jy gehoorsaam is aan die Here, is jy baie meer in God se oë as die sterkste sterk ou of die vinnigste perd. Want vir God is gehoorsaamheid aan hom 'n baie hoë prioriteit. Kom ons loof die Here. Kom ons prys sy naam. Kom ons maak hom groot, want hy is waardig om geloof, geprys en geëer te word. Aan U kom toe die lof, die eer, die heerlikheid tot in alle ewigheid. Daar is niemand soos U nie. Halleluja. Ek wil net U naam groot maak vandag. Ek wil sing en uitjubel en sê, U is die koning van die konings. U is die koning van my hart. Gee vir my die genade om aan U gehoorsaam te wees. Vandag, môre en elke dag van my lewe. Ek wil U naam groot maak deur wat ek sê, deur wat ek doen. Ek wil U naam verheerlik, want U is waardig om geloof, geprys en geëer te word. Amen.